Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenkings. Nou hier op 'n Vrydagoggend, glo en vertrou ek jy gaan 'n wonderlike naweek hê. Ons is besig om te kyk na jou hele lewe vir God te gee, die sirkel. Die God roep ons om hom te volg met ons alles, ons hele lewe. Vandag se skrifgedeelte daai die Ou Testament uit Hosea 10, hier vanaf vers 12 af leer ons. Ek het gesê, saai die goeie saad van geregtigheid en julle sal 'n opbrengs van my liefde oes. Ploeg die nuwe grond van julle harte, want dis nou die tyd om die Here te soek sodat hy kan kom en geregtigheid oor julle uitstort. Hier sê Hosea vir ons iets van saai en oes of ploeg 'n land en dan gaan jy oes. Nou, hier is iets van die beginsels van my en jou hele lewe. Dat ek en jy moet ons hele lewe oopmaak, ons harte breek. So, in watter areas van jou menswees kan jy jou hart oopmaak? Watter areas van jou menswees is jou land nie geploeg nie, as ek dit so kan sê, né? Het jy nog nie jou hart oop, finansies, verhoudings of enigiets soos dit, het jy nog nie jou hart oopgemaak nie? En dan sê hy, as jy jou hart oopgemaak het, dan kan jy kom saai daar binnekant. God se woord, God se beginsels vir elke dimensie, God se waarheid oor, kom ons sê jou liggaam, God se waarheid oor hoe moet jou kinders te werk, dan kan jy dit inplant in jou hart in. En hy sê, wat gaan die gevolg wees daarvan? As jy God volg met jou hele lewe, eers jou hart oopmaak, sy waarheid in dit inplant, dan gaan jy ook oes. Die vrug van die Here, die geregtigheid, die seën van die Here op jou lewe. So is 'n baie eenvoudige beginsel. Maak jou hart oop, ontvang God se waarheid en dra dan die vrug van lewe in jou hele lewe. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, ons wil vandag ons harte oopmaak en sê, kom en leer ons oor elke faset, elke dimensie. Kom en leer ons oor ons hele lewe, Here. Dankie daarvoor, Vader. Dankie dat ons kan oes en vrug dra wat lewens verander. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen.